Goeiemôre julle, Johan van Tonne saam met julle in die Bybel in 1 jaar en vanoggend kyk ons saam na Levitikus 1. 'n Boek wat baie maklik oorgeslaan word met Bybelstudies omdat dit gaan oor offers en die detail wat gegee word. Maar selfs in die boek kan ons so baie leer. Die eerste 7 hoofstukke as 'n voorbeeld verwys na die offers wat die volk moet bring, wat indirek 'n beskrywing aan die volk deur God is van die verlosser wat gaan kom en juis dit waarvoor elke offer staan, gaan kom uitvoer vir die mensdom as eenmalige offer vir almal. Die tabernakel is nou klaar en die ark is op sy plek. Ons sien dan in die eerste 2 verse waar God nou uit die tent van samekoms met Moses spreek en nie meer van die berg nie. God is nou teenwoordig in die midde van sy volk. En dan sê God aan Moses dat die wat wil 'n offer bring, kan dit nou bring. God wil ons aanbidding nie afdwing nie, maar wil graag dat ons dit doen, omdat ons dit wil doen vir hom. En hy maak voorsiening vir ons almal om te kan offer, die ryk tot die arm, omdat die brandoffer of beeste, kleinvee of voëls selfs kan wees, want God wil dit moontlik maak dat enige een voor hom kan kom met sy offer. Vir my en jou is dit goeie nuus, want ons offer, wat een keer gebring was deur Jesus Christus, het ons toegelaat om voor hom te kom, voor God se aangesig, maak nie saak in wat se tyd ons was of wat in ons lewens aangegaan het nie. Wanneer ons hom aangeneem het, het dit ons die reg gegee om voor God te kom. Dink so hieraan. Soos God onder die volk kom woon het, in die tabernakel, het Jesus vlees geword en kom tabernakel in ons deur die Heilige Gees, volgens Johannes 1 vers 14. Ons lees dan verder van die instruksies, hoe die brandoffer gedoen moet word. Dit moet manlik wees, dit moet sonder gebrek wees, die een wat 'n offer moet eers sy hand op die offer se kop sit, of die dier, of die bees, of die voël, of die kleinvee. Hier leer ons dat ware aanbidding iets van ons gaan neem. God verwag die beste van ons, en dat ons aanbidding uit ons harte sal kom. Daarom vra God dat die manlike diere sonder gebrek geoffer moet word, en die persoon moet deel word van die offer deur hande op sy kop te lê, vir ware versoening en vergifnis. Hierdie offers van beeste, kleinvee en voëls moet heeltemal verbrand word, en die offer sal 'n vuuroffer van 'n lieflike geur wees aan God. Hierdie laat my dink aan die lieflike geur wat Jesus se offer gebring het, en ons lees daarvan in Efesiërs 5 vers 2, en dit lees, wandel in liefde soos Christus ons ook lief gehad het, en hom vir ons gegee het as 'n gawe en offer aan God tot 'n lieflike geur. Die eerste offer wat die brandoffer was, leer ons om gehoorsaam te wees met opregtheid in ons harte, wanneer ons voor God kom en bely wat verkeerd is in ons lewe, sodat ons heilig kan wees voor 'n heilige God. Dit leer ons ook dat Jesus die enigste offer vir ons sonde was, sonder gebrek, geslag en heeltemal die prys betaal het aan die kruis, en 'n soetgeur was vir die Vader, 'n welgevallige offer. Ons offer vandag nie meer fisiese brandoffers nie, maar ons aanbidding in gees en waarheid en ons wandel in heiligmaking gaan 'n offer wees, 'n brandoffer. Mag ons offers dan ook wees soos 'n soetgeur vir die Vader en selfs vir mense om ons, met Christus wat die volmaakte offer was, in ons deur die Heilige Gees, wat nou in ons lewe deur die Heilige Gees, dat ons dan ook 'n soetgeur sal wees vir ander, soos Paulus dit noem in 2 Korintiërs 2 vers 15, want ons is 'n aangename geur van Christus tot eer van God, onder die wat gered word en onder die wat verlore gaan. Wees vandag en vorentoe 'n welgevallige offer, en mag ons aanbidding voor die Here ook welgevallig wees, soos wat ons heiligmaking nastrewe. Mooi dag vir julle.